Jippie, ons hou nog steeds van Dip & Chip. My naam is Veren Charlene en ons is terug met een paar belangrike aankondigings vir die Boerboel Soekeboer competitie. As gevolg van die oorweldigende inskrywings wat ons ontvang het van asters landswijd, het ons executive besluit geneem om die 50 plus kategorie te skraap en te stroop, want hulle doen ons dan nie meer lood in die potloodjie oor nie. Dames, vergeet van Adrianus, ons wil weet wat jou naam is. As jy tussen die ouderdom van 22 en 39 is, wil ons sê jy moet inskryf vir ons Boerboel Soekeboer competitie. T's and C's nou. Jy moet weet hoe my koeksister te vleg. Jy moet weet dat 'n lister meer as net jou voorarm nodig het om te staart. Minder as aster wees. En jy moet weet dat die man die koning van die huis is, maar die vrou die baas van die plaas. En sê dankie vir die vele jongbulle wat so ver ingeskryf het. Van hulle wil ek voorstel aan my ma. Van hulle kan vir my sy mielies gaan wys in die Hilux. Ons het natuurlik nog goeie nuus vir julle. Die totale pryswaarde verhoog nou na R15,000 en sluit 2 nagte se luxe akkommodasie in by Monterey Dios in Pretoria. So die wenners moet nou net 'n tank of 2 uitry Pretoria toe vir die parachute. Ja, vir vliegtuigkaartjies. Easy win. Mens, ek kom boer. Laaste maar nie die minste nie, hoop ons om julle allemaal te sien by Nampo 14 tot 17 Mei in die Liqui Moly saal. Hou jou kuite buite, kom koop een paar boerboel shots. En wie weet, daar kom swaai die astral sweet.